Liukup. En ons wil 'n klein adventure doen. Ja, hierdie is legit my tipe weer. Okay, om alles op te som, basically, ons gaan Kalkbaai toe. Ons gaan kyk wat gebeur. Ons gaan foto's neem en dis ons idee vir vandag, basically. Ons is nou weer in Simonstown, maar dit poor. Dit storm. Jy gaan soaked to the bone wees, dat jy kan nie eens uitklim nie. Vandag is Saterdagoggend. Ons gaan seepunt toe gaan. Weer gaan hike, maar ek weet nie waar nie. Ons het nog nie besluit waar ons wil hike nie, so ons gaan nog 'n bietjie brainstorm en kyk waar dit gaan gebeur. Thank you.
ons is nou in Cecilia Forest, ons het besluit ons gaan hier kom hike vandag. En ja, nou gaan ons terugstap. Thank you.